Wel, my pa is die koning en my koning is as 'n koning gebore. Die Bybel sê my koning is 'n sewevoudige koning. Hy is die koning van die Jode. Hy is die koning van Israel. Hy is die koning van geregtigheid. Hy is die koning van die eeue. Hy is die koning van die hemele. Hy is die koning van die heerlikheid en hy is die koning van konings en die Heer van die Here. Dis my koning. Ek wonder, ken jy hom? My koning is 'n soewereine koning. Geen maatstaf kan sy onbeperkte liefde meet nie. Hy's blywend sterk, hy's volkome opreg. Hy is ewig standvastig. Hy's onsterflik genadig. Hy's keiserlik magtig. Hy's onpartydig barmhartig. Ken jy hom? Hy's die grootste verskynsel wat ooit oor die horison van hierdie wêreld gekruis het. Hy's God se seun. Hy is die sondaar se verlosser. Hy is die middelpunt van beskawing. Hy staan alleen in homself. Hy's majestueus uniek. Hy's ongeëwenaard. Hy's ongekend. Hy is die hoogste idee in letterkunde. Hy is die hoogste persoonlikheid in filosofie. Man, hy is die grootste probleem in hoër kritiek. Hy is die fundamentele leer van ware teologie. Hy is die enigste een wat gekwalifiseerd is om 'n volkomme verlosser te wees. Ek wens ek kan hom vir jou beskryf, maar hy is onbeskryflik. Hy is onbegryplik. Hy is onoorwinbaar. Hy is onweerstaanbaar. Jy kan hom nie uit jou gedagtes uitkry nie. Jy kan hom nie van jou hande afkry nie. Jy sal hom nooit uitoorleef nie. En hoorie, jy kan nie sonder hom leef nie. Dis my koning. Hy is die sleutel tot kennis. Hy is die fontein van wysheid. Hy is die deur van bevryding. Hy is die pad van vrede. Hy is die snelweg van geregtigheid. Hy is die groot pad na heiligheid. Hy is die poort van heerlikheid. Ken jy hom? Sy lewe is ongeëwenaard. Sy goedheid is onbeperk. Sy barmhartigheid is ewigdurend. Sy liefde verander nooit. Sy woord is genoeg. Sy genade is voldoende. Sy regering is regverdig. Sy juk is sag en sy las is lig. Ek wens ek kon hom vir jou beskryf. Hy is die Alfa en die Omega. Hy is die begin, die einde. Hy is die eerste, die laaste. Hy is dieselfde gister, vandag en vir ewig. Hy is my verlosser. Hy is my saligmaker. Hy is my God. Hy is my vredevors. Hy is die seun van God. Hy is die seun van die mens. Hy is die koning van die konings en hy is die Heer van die Here. Dis my koning. Hoor jy, die Fariseërs kon hom nie verdra nie, maar het gou uitgevind hulle kan hom nie stop nie. Pilatus kon nie fout vind in hom nie. Herodes kon hom nie doodmaak nie. Die dood kon hom nie hanteer nie en toe hy die dag aan daai kruis sterf, toe kon die graf hom nie keer nie. Dis my koning.